En die Israeliete het gegaan en hulle het so lank gaan Ai aanval, want die Here het dan gesê, wel, hulle sal al hulle vyande sal in hulle hand gegee word. Maar hulle het ongelukkig nie voordat hulle die eerste keer na Ai toe is, het hulle nie by die Here gaan sit en die Here gaan raadpleeg, wat is die strategie, hoe gaan ons dit doen, wat is die plan, ensovoorts nie. Hulle het gegaan, en hulle het vir Ai gaan aanval. En ou sal dit nie glo nie, toe kry die Israeliete pak. Nou, ou dink dit baie keer, yes, ek is nou gemotiveerd, ek het nou Bybel gelees, ek het nou gebid, ek het nou alles, so ek gaan nou gaan, maar ek het nie regtig gaan stil sit by die Here nie, ek het 'n klomp ding vir die Here gaan vertel, maar ek het nie stil gesit dat hy met my praat het. Nou het ek gaan sit, nou het ek 'n klomp ding vir die Here met die Here gaan deel, ek voel nou gemotiveerd en ek gaan pak hierdie ding nou aan en dan kry ek pak, en verstaan ek nie nou hoekom nie. En presies dit het met die Israeliete gebeur toe hulle die eerste keer vir Ai gaan aanval, en hulle verstaan nie wat gaan aan nie. En Joshua gaan sit by die Here en hy gaan vind uit, Here, nou wat gaan aan? Hoe het hierdie gebeur? Sal u dan nou nie Ai in ons hand gegee het nie? En hy sê, baie eenvoudig, daar is ongeregtigheid onder julle, en dit is hoekom julle pak gekry het. Jy kan hoe gemotiveerd wees, jy kan hoe gehype wees, opgehype wees na 'n kerkdiens, na 'n vuurvaldiens, na 'n vegbaar, na enigiets. Jy kan hoe gemotiveerd en opgehype wees, as jy ongeregtigheid binne in jou het, gaan die vyand dit gebruik om jou pak te gee. Dit is so.